Ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus, my weer eens vanoggend te voorreg om met julle te deel. Skrifgedeelte wat ons uitgestuur het vanoggend per SMS, Spreuke 16 vers 8 en 9. Spreuke 16 vers 8 en 9 sê die volgende, hy sê, liewer 'n bietjie met geregtigheid as 'n menigte van inkomste met onreg. Die hart van die mens dink sy weg uit, maar die Here rig sy voetstappe. Dit is baie maklik in die tyd waarin ons leef, en vooral omdat ons nou onder druk is en dat die mens dink, ek dink mense se gedagtes gaan 120, 30 km per uur ten opsigte van om te dink waar gaan die mens inkomste vandaan kry, wat gaan die mens doen, hoe gaan die mens maak in die tyd wat voorlê. En ek dink vooral is ek wil in besonder dink vanoggend in ons manne wat een man besighede het, wat moes toemaak rondom hierdie lockdown, en regtig afhanklik is van hierdie besighede om oop te wees, om hulle maandelikse verpligtinge na te kom, dink ek, ons sit vanoggend in hierdie predicament, as ek die Engels kan gebruik, hierdie benarie, dalk miskien angst, vrees, vir die toekoms, maar nou kom die Here en hy sê in Spreuke 16 vers 8 en 9, dat ons kan baie planne maak, en ons kan in baie goed dink, maar ek weet die woord van die Here leer ons, dat as ons wysheid kort kom, kan ons dit van hom vra, en hy sal dit vir ons gee sonder voorbehoude. So ek wil jou regtig daag vandag, en weer eens, soos wat ek gister ook gesê het, ons predik nie hoop te wille van hoop nie, ons predik hoop in die sin van, dat ek in 'n verhouding met die Here staan, en dat ek in 'n verhouding met Jesus Christus staan, en as ek in 'n verhouding met Jesus Christus staan, het hy juist vir sy disciples ook gebid het, net die vorige hoofstuk, ek dink is Johannes 16, en ons het gister Johannes 17, oor Johannes 17 gepraat, het in Johannes 16 gesê, dat ons enig iets in sy naam kan vra, en dat hy dit vir ons sal gee, en ek bedoel, en nou praat ek nie van, weet, daar is een verskil vir my tussen 'n want en 'n need, en wat is jou nood, wat is jou behoefte, wat gaan bepaal, of jy gaan oorleef, en of jy nie gaan oorleef nie. Dit is die type ding waarvan ek praat, ons het baie keer een want, een ding wat ons nie regtig nodig het nie, wat ons die Here voor vra, en baie keer is dit ook nie sy wil nie, maar ek praat van iets soos nood, kosnood, nood om jou huis in die gang te hou, nood om huur te betaal, om te sê, ek kan in my huis bly, daar die type nood, en ek glo dat hier kom die Here en hy sê, eerder in geregtigheid te staan, met ander geregtigheid, beteken ek staan, I'm in right standing with God, en ons weet, dat die enigste manier hoe ek in 'n verhouding met die Here kan staan, is deur Jesus Christus. Hy sê, ek is die weg, die waarheid en die lewe, en niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. So, ek wil jou weer eens vanoggend uitdaag, om in 'n verhouding met hom te staan, en nie net in 'n verhouding met hom te staan, omdat nou daar nood is nie, of dat jy nou 'n behoefte het, of dat jy nou 'n vrees het, en nou, soos amper as wat hulle sê, is mens met 'n kar rij, en daar is 'n papwiel, dan haal mens die spaarwiel uit. God is nie 'n spaarwiel nie. Ons is ten alle tye in 'n verhouding met hom, ons staan in 'n verhouding met hom, of dit nou goed gaan, of dit sleg gaan, maar die belofte is hier, dat as dit met ons sleg gaan, selfs wanneer dit met ons goed gaan, en ons staan in 'n verhouding met hom, as dit sleg gaan, is hy ook daar vir ons, en sal hy ons voetstappe rig. Al dink ons baie ding in ons hart, dink ons met ons hart en ons gedagtes belyn met dit wat God vir ons in gedagte het, en dit wat God vir ons in sy hart het oor hierdie tydperk, en dat hy ons, wil amper sê, bonatuurlike gedagtes sal gee, wysheid sal gee, die regering het pakkette daar uit buitenkant gesit, of wat ook al, en ek weet, dit gaan oor 'n groot klomp diskriminasie ook, maar ek glo en bid en vertrou dat die Here vir ons wysheid sal gee, hoe om in te tap in hierdie resources, en in te tap in 'n plek waar die Here vir ons wysheid en insig sal gee, van hoe gemaak, hoe moet ons vir die volgende paar maande survive. So, liewe bietjie met geregtigheid, as 'n menigte van inkomste met onreg. So, kom ons wees nie oneerlik in hierdie tyd, of probeer om die systeem te melk, of om maniere uit te dink wat, waarop ons sê, onwettig is nie, maar kom ons dink maniere soos wat God belê, ons moet dit uitdink, en dan sê hy, kan ons oor baie goed dink, ons kan baie dinge uitwerk, maar hy bepaal ons voetstappe. So ek wil jou bless met hierdie
met die skrifgedeelte, hou vast in sy beloftes, hou vast in jou verhouding met die Here, staan in verhouding met hom, en net die vorige vers sê hy, as die Here behaai het in die weef van 'n man, dan laat hy self sy vijande met hom in vrede hou. So ek wil sê, as ons in die geregtigheid staan, wat Jesus Christus vir ons bewerkstellig het, dan sal die Here selfs dat die vijande ons met vrede laat. En wat is die vijand op hierdie stadium? Vijand kan wees paniek, vrees, angs. Kan wees dat jy dalk iemand geld skuld, iemand jou geld skuld, om jou hart te bewaar, sodat daar nie onvrede in jou hart kom ten opsigte van dit. En miskien dalk die gedagte van, as hierdie ou my net betaal het voor hierdie lockdown, as hy net sy rekening vereffen het, as hulle net kon betaal het, dan sou ek nou nie swaar gekry het of gesukkel het nie. So kom ons bewaar ons hart ook teen dit, teen bitterheid en onvrede en onvergewensgesindheid, maar kom ons staan in daai geregtigheid wat die Here vir ons vanoggend wil gee. Kom ons bid saam. Here, ons dankie vanoggend vir u woord. Ons dankie dat u woord die waarheid is. Ons dankie Here dat u die weg, die waarheid en die lewe is. En die enigste manier ons tot die Vader kan nader is deur u. Dankie dat ons in verhouding met u kan staan en dat u ons nood in ons harte en ons lewens sien, Here, en dat u ons ook ons nood aanspreek. So ek bid vanoggend spesifiek vir 'n klomp mense wat afhanklik is van eenmans sake, Here, eenmans besighede waar hulle afhanklik is van 'n inkomste elke maand in hierdie lockdown tydperk, moes hulle hulle besighede toemaak, hulle sweet, hulle weet nie, hulle is bang vir waar gaan hulle inkomste vandaan kry, hoe gaan hulle mense betaal. Here, ek bid ook selfs ouens wat salaristrekkers is, wat vir maatskappye werk en maatskappye wat swaar kry en sê, sorry, ons kan jou nie betaal nie, ons kan nie vir jou geld gee, ons kan nie vir jou salaris gee nie. Here, bid ek werklik waar dat u sal kom en dat u sal ingryp op 'n bonatuurlike wyse. Here, ek weet dit is in hierdie tyd wat ons op u kan vertrou dat u sal deurkom vir ons. Al is daar swaar tye en al is daar omstandighede wat druk, dat ons op u kan vertrou dat u wel vir ons sal voorsien. Ja, wee Here, hierdie God wat voorsien in al ons behoeftes, in al ons nood. En vanoggend, Here, is daar 'n klomp mense wat met nood uitroep na u toe en vra, Here, dat daar deurbraak sal kom. En ek bid dat op hierdie woord en op hierdie gebed en op ons elkeen wat op u vertrou, Here, dat 'n klomp getuienisse na vore sal kom van hoe u op bonatuurlike wyse voorsien het. Here, ek wil ook dankie sê vir elke persoon wat uitkyk vir ander en nood ook aanspreek. Ek wil dankie sê vir mense wat donasies gee, Here. Ek wil dankie sê vir mense wat hulle hande oopmaak om te sê, waar kan ons in nood aanspreek. Here, en ek bid dat u meer mense se harte sal werk wat surplus het, meer as genoeg het vir hulself. Here, dat hulle ook hulle harte sal oopmaak vir die mense wat nie het nie. Ek bid dit in die naam van Jesus en ek dank u daarvoor. Wees met ons vandag, lei ons deur die Heilige Gees krag, is my gebed in Jesus naam. Amen.